Volgens die Voedsel- en Landbouworganisatie van die Verenigde Naties vermeerder die wereldse bevolking met 200.000 mense per dag en sal kosproduksie teen 2050 moet verdubbel om die groeiende bevolking te voed. Verder skat hulle dat 1 miljard mense wereldwijd reeds dagliks honger ly. Nou, een kossoort wat hoog op die lys is van alternatieve voedselbronne is insekte. Professor Riette Kok van die Departement Voedselwetenskappe van die Universiteit van Pretoria is hier by ons in die atelier om hieroor te praat. Riette, goeienaand. Goeienaand. Voordat ek en jy nou daar in die insekte gaan invaar, wil ek net vir jou vra. Volgens navorsing is daar blykbaar iets soos 2 miljard mense in die wêreld wat reeds insekte eet. En ek is seker daarvan ook in Suid-Afrika en vooral in ons Suid-Afrikaanse platteland gebeur dit dikwels. Ja, Susan, ek het vir jou boek daar so gebring wat prente wys van reg oor die wêreld waar mense insekte eet. Dis niks niet nie. In Afrika is daar baie lande waar insekte delikatessen is. Ja. En selfs in Suid-Afrika, toe ek vanoggend Mopani Willems nader kry, het die mense tou gestaan om happies te vat. So dis niks niet nie, is meer die westerse lande wat hierdie nuwe ding van insekte as 'n voedsel stoot. Nou, ons weet dat ek meen, mense hoor baie daarvan dat dit 'n hoë bron is van proteïene en is van vet en van vesel en so aan, maar wat is die voordele van insekte as 'n voedingsbron? Wel, jy het dit genoem. Ek dink die grootste voordeel is dat dit 'n ryk bron van nutriënte is. Proteïene, soos jy genoem het, vette en olies en spesifiek spesiale vette en olies wat vir jou voordele kan bied. Die vitamine en die minerale is iets wat mense dikwels 'n tekort aan het. Eiste, vitamine A is tekorte in vir baie mense, veral in Afrika. So hierdie tipe bronne kan daardie voedingsstowwe vir jou binnen. Maar ek het iewers gelees dat dit, ek weet nie hoeveel duisend keer meer proteïene bevat byvoorbeeld as 'n gewone stuk vleis nie. Hulle sê mos jy moet 'n stukkie vleis eet wat so groot is as jou handpalm. Maar hoeveel hiervan moet jy dan nou inkry om nou op te maak vir daai proteïene? Ek is nou nie so seker van daardie nie. Bedoel, dit gaan maar oor die gramme en hoeveel proteïene in 'n gram is. Die uitdaging is om genoeg insekte te produseer op 'n volhoubare manier, sodat ons dit kan gebruik in voedselprodukte. Maar dit is die ander ding, want ek meen, jy weet, hoe groter die dier is, hoe meer kos het hy nodig, want hulle sê, dit is gewoon een kleiner diere wat insekte eet. Nou, waar kan hy so baie insekte eet, jy weet, of kry, dat het genoeg is vir ons om van te lewe? Wel, van die voordele is dat jy op 'n baie kleiner stukkie grond of met minder bronne insekte kan kweek, as byvoorbeeld beeste en skape. So jy kan 'n intensiewe boerdery hê en dan insekte produseer. En dit is ook eintlik baie beter vir die omgewing, nie? Dit het goeie voordele vir die omgewing, minder water gebruik, daar's nie hierdie kweekhuisgasse wat geproduseer word tot dieselfde mate as die normale landbou. Julle praat van sensoriese wetenskap, wat basies beteken dan nou hoe dit vir jou lyk, nee, en so aan, of en hoe dit voel op jou tong. Hoe dit vir jou lyk, hoe dit vir jou ruik, proe en smaak en hoe jy dit sluk. Want gog as dit nogal 'n groot grilwaarde. So miskien moet jy vir ons net wys wat jy dan nou alles daar het, of ek neem aan, kyk, hierdie is my Pani Willems, hulle ken ek daarom, oulik. Maar ek neem aan dat dit alles, kan jy net vir ons wys waar 'n mens dit alles kan kry? So iemand wat nie groot geword het of blootgestel is daaraan om insekte in te neem nie, sukkel om die insekte te vat en in sy mond te sit. Ek sukkel byvoorbeeld as ek by die kop kom, dan moet jy dit nou sê. Maar as dit in jou kultuur is en as dit iets is waarmee jy groot geword het, is dit vir jou absoluut normaal. As ek die Mopani Willem byvoorbeeld eet, dan proe dit vir my na iets waarvoor ek baie lief is, en ek sal sê, dis biltong van gras gemaak. Okay, so, maar kan ek maar eenetjie probeer? Ja, seker. Ek weet nie, party mense sê, as die gogga jou eers gebyt het, dan, maar ek gaan nou maar die gogga byt. Want jou probleem is, jy weet nie wat om te verwag nie, as jy dit nie ken nie. Nee, en dit is nou nie so mooi nie, maar kom ons kyk. Interessant. So beskryf jy die smaak? Ek sal graag ietsie wou gehad het om het mee af te slik. Wel, dit is sout. Dit proe rarig soos biltong.
Ja, maar... Met baie verbeelding. Met baie verbeelding, ja. So vir my die souterigheid gee vir my die biltong associatie, maar dan is daar vir my 'n plantaardige smaak. Maar miskien is dit om nou die plant, ek sien die plant in sy maag. Ja, en hulle eet natuurlijk mopani blare, so. Maar jy weet, dit is die ander ding, want ons eet goed soos garnale, ons eet krewe, en hulle sê dat insekte of iets soos 'n mopani worm, eintlik sy systeem is baie skoner, want hy eet gras of plante, terwyl... Ja. Je weet, een kreef is bijvoorbeeld die hyena van die seebodem. Ja, en ons is maar net groot geword en ons is geconditioneerd om dit als een bron van voedsel en eindelijk een baie speciale bron van voedsel te associëren. So, ek voel als die grillwaarde so bietjie verlaag kon word in die oomblik wanneer ek die mopani worms opkap en fijn maal, dan is dit een poeier en dan is dit een bestanddeel. En dan sit 'n bestanddeel wat ek kan gebruik. Ek het byvoorbeeld iets gemaak wat soos 'n frikadel sou wees, of as mens nou 'n hamburger patty. Ek moet sê, dit lyk 'n bietjie meer aantreklik as hierdie oukie, maar dit is ook interessant, en ek glo mens moet altyd ten minste alles een keer probeer. Ja, dit is 'n baie lekker gesprek, ons het nog so baie wat ons kan sê, maar die tyd is verstreke, baie dankie dat jy ingekom het. Dit was professor Rede Kok van die departement voedselwetenskappe aan die Universiteit van Pretoria. Ek gaan nou my mopani wurmpie lekker klaar eet. Ek hoop jy het 'n wonderlike aand by die huis. Dankie dat jy vanavond saam gekyk het, en môre aand 8:00 en 8:30, maak ons weer so. Tot ziens. Thank you.